Dames en here, aan al ons Brahman boere van Suid-Afrika, 'n hartlike uitnodiging aan elkeen van u vanaf Louma Boerdery Net die Best Brahmane, Gerdia Brahmane en Swarthoek Boerdery. Nooi ons u na 'n besonderse Brahman bulveiling op 22 Augustus 2024, Thabazimbi, Limpopo provinsie, op die plaas Fairfield B. Ladies and gentlemen, to all our Brahman farmers from South Africa, a warm invitation to each of you from Loma Farming, Net die Best Brahmane, Swarthoek Farming and Gerdia Brahmane to our special Brahman bull auction on 22 August 2024, Thabazimbi, Limpopo province, Farm Fairfield B. Karel Chalmers van Vleis Sentraal. Karel, wat sê jy van hierdie besonderse hardwater, harde veldbulle op ons veiling wat aangebied word? Laurens, graag bedank ek julle daarvoor en sê vir julle baie baie geluk met 'n besonderse aanbieding van bulle. Hierdie is klipharde bulle, so 2,5 jaar tot 3,5 jaar oue bulle, bulle wat reg is om te werk op enige plek in Suid-Afrika. Ladies and gentlemen, these bulls will adapt any place in South Africa. If you're a stud farmer or a commercial farmer, there will be a bull for everybody here. So don't think you will not get a bull. All these bulls have been selected and tested. Vrugbaarheid, skedewasse is gedoen op almal. Die veiling vind plaas onder die beskerming van die genootskap. Ons het ongeveer 50 bulle hierso, dames en here. Kom en ondersteun ons asseblief die 22 Augustus. Die veiling sal beskikbaar wees op Meerkat, so jy kan gerus inskakel op Meerkat. Die katalogus en die foto's sal op Vleis Sentraal se webwerf wees binnekort, maar kom kyk gerus asseblief, ondersteun ons. Hierdie genetika is dieselfde genetika wat ons Februarie maand vir u aangebied het toe ons so suksesvolle veiling gehad het. En julle het toe gesien hoe lyk die vroulike diere. Hier sien julle nou hoe lyk die kwaliteit manlike diere. Kom ondersteun asseblief hierdie mense. Hulle het moeite gedoen om vir julle topkwaliteit bulle aan te bied. Baie dankie, Karel. Dames en here, ons nooi u dan hartlik uit op 22 Augustus na ons plaasveiling toe en ook spesiaal die 21 Augustus die aand voor die tyd het ons 'n spesiale kuier saam en 'n braai met lekker musiek op die plaas wat u gereed gemaak vir die volgende dag se besonderse veiling, 22 Augustus. Dames en here, hierdie is hardwatergebied. Dis harde bulle, dis veldbulle hierdie. Hulle kom van die veld af. Kom geniet die dag saam met ons en ons wens u 'n voorspoedige reis toe na ons plaas Thabazimbi.